die Engelsman sê live and let live, het hy hierdie spreekwoord wat so baie eintlik beteken. En so ek dink as ons nou vol mense wil wees, as ons mense is wat tot ons volle potensiaal wil lewe en as ons mense is wat die dag wil gryp en ook die beste uit elke dag uitkry, het dit ook 'n ander ding wat dit van ons vra. En die ander ding wat dit van ons vra is om ander mense te laat lewe. Die Engelsman soos ek nou gesê het, hy sê live and let live. Jy het die lewe ontvang het, laat ander ook lewe, wat dit eintlik beteken. Nou dink ek, vir oorlik by myself, toe die Here die aarde geskape het, toe hy daar in die tuin van Eden was, en hy klaar vir Adam geskape, en hy blaas letterlik lig in sy longe in sy lewe in, en hier begin hierdie mensdom ontwikkel, en hier begin alles verder gaan, en julle ken die res van die verhaal, van hoe die mense, almal van ons, eintlik maar ook van daar af kom, die Here toe hy lewe kom gee het, vir elkeen van ons. En die skepping het nooit opgehou nie. Ons wat geskape is na die beeld van God, het steeds hierdie verantwoordelikheid om lewe te gee. Nou, of course, natuurlik kan ons nie in dieselfde mate lewe gee, as wat die Here vir ons lewe gegee het nie. Want hy het in eerste plek ons uit niks uit geskep, en in die tweede plek het hy ook vir ons die ewige lewe gegee, wat saam met die wedergebore kom, wedergeboorte kom, wat ons ook deel van het, dis ook lewe wat hy vir ons gegee het, maar hy vra ook, dat ons hierdie lewe wat deel is van ons, oordra aan iemand anderste, dat ons hierdie lewe, hierdie asem lewe wat ons het, inblaas letterlik in iemand anderse lewe in, en dan dink ek by myself, wat blaas jy in ander mense se lewens in? Blaas jy lewe in, kwaliteit, iets wonderliks, iets goeds, of blaas jy doodsheid in? Een negativiteit, een hartseer, een swartgalligheid, een mislikheid. Wat blaas jy in? Ons as gelowiges word geroep om lewe in ander mense se lewe in te blaas. Want het is so, somtyds is daar mense met wie dit baie sleg gaan. Somtyds is daar mense wat so 'n stuk van die lewe verloor het en ou, kyk so na hulle gesigte en jy sien soms net so die wanhoop in die hartseer raak. En ons wat gelowiges is, word geroep om hoop en lewe, asem, in hierdie ouens se lewe in te blaas. Jy weet waarvoor die Here jou roep en waar daar dalk 'n situasie is waar jy elke dag inkom, waar jy spesifiek lewe kan inblaas. Wil jy nie dit gaan doen nie? Ek dink ook aan die beeld van wat Esegiel oorskryf en hy sê, hy staan daar by die doodsbeender en hy sê, hoe gaan ek hier goeders regkry? En hy blaas eintlik ook weer lewe daar in hierdie doodsbeender, in hierdie geraamtes in, wat letterlik weer aan die lewe kom. En is net die krag van God wat dit kan doen. En dalk het jy 'n situasie in jou lewe wat vir jou baie, baie moeilik is. Omstandighede, dinge by jou huis, by jou werk, waar ook al jy is, wat vir jou voel asof dit stel doodsbeender is. Jou huwelik dalk selfs. En jy het nodig om asem hier in te blaas. Blaas die lewende asem van God daarin. Raak deel van dinge wat asem wek en wat lewe wek, eerder as om dood te wek. Wat gee jy af as jy in 'n vertrek inkom? Is jy 'n reuk tot die lewe of is jy 'n reuk tot die dood? En dit roep ons self om te kyk nou die manier hoe ons lewe en wat is dit wat ons bring na die tafel toe? Bring ons asem van die lewe of asem van die dood? Want die asem van die lewe van God is in ons en is deel van ons. En ons het nodig om dit letterlik oor te dra en deel te maak van ander mense se lewe. Want dis waarvoor hy ons geroep het. Johannes 10 vers 10 sê, ek het gekom vir jou die lewe te gee en dit in oorvloed. Dis die lewe wat jy het. Jy het die ewige lewe. Nie net die lewe hier op aarde nie. Dit is great, is wonderlik. Maar jy het die ewige lewe ook. Blaas al hierdie lewe. Blaas dit oor in iemand anders se lewe. Daai persoon by wie jy elke dag verbyry, vir wie jy sien dit so sleg mee gaan. Jou man of jou vrou of jou kinders. Of die persoon by jou werk of by jou skool of daar in jou konteks. Die vrou wat agter die toonbank sit by Spar en jou elke dag help, wat dalk so leweloos somtyds lyk. Wat is dit wat jy kan doen om weer lewe te blaas in iemand anders se lewe in? En jy gaan voel dat jou lewe sin kry wanneer jy help sin gee aan iemand anders se lewe. Wanneer jy sy lewe om help om sy lewe te geniet, sal dit vir jou ook moontlik wees om jou lewe ten volle te geniet en carpe diem die dag te gryp in oorvloed en hierdie oorvloed van die lewe te ervaar. Aan ons aan mekaar ook die lewe gee. Ons word geroep om lewe te gee in oorvloed. Ek het gekom vir die lewe te gee en dit in oorvloed. Gaan blaas jy vandag die lewe in iemand anderste se lewe in? Gaan gee jy vir hom oorvloed? Gaan gee jy vir hom die lewe? Dit
wat jy ontvang het. Tot volgende keer.